Goeienaand, welkom weer by ons aandgodsdiens. Mag dit ook so wees dat jy wat saam luister vanaand in hierdie boodskap, die woord en die stem van die Here mag hoor. Vanaand lees ons uit 1 Johannes hoofstuk 3 vanaf vers 11 tot en met vers 17. Want dit is die boodskap wat julle van die begin af gehoor het, dat ons mekaar moet lief hê. Nie soos Kain wat uit die bose was en sy broer doodgeslaan het nie. En waarom het hy hom doodgeslaan? Omdat sy werke boos was en die van sy broer regverdig. Verwonder julle nie, my broeders, as die wêreld julle haat nie. Ons weet dat ons oorgegaan het uit die dood in die lewe, omdat ons die broeders liefhet. Hy wat sy broeder nie liefhet nie, bly in die dood. Elkeen wat sy broeder haat, is 'n moordenaar, en julle weet dat geen moordenaar die ewige lewe as iets blywends in hom het nie. Hieraan het ons die liefde leer ken, dat hy sy lewe vir ons afgelê het, en ons behoort ons lewe vir die broeders af te lê. Maar wie die goed van die wêreld het en sy broeder sien gebrek ly en sy hart vir hom toesluit, hoe bly die liefde van God in hom? Net tot hier uit die woord van die Here. Dink vanaand 'n bietjie aan iemand wat jy ken of van weet, wat weier om saam met ander mense iets oneerlik te doen. Iemand wat weier om saam te jok of wat weier om saam te skinder of kwaad te praat. Dis nie noodwendig iemand wat heeldag loop en preek verander nie. Hy doen bloot wat reg is. Maar sy optrede laat ander mense ongemaklik voel, want dit ontbloot iets in hulle eie lewe. En dan begin hulle hom afkraak. Hy dink alweer hy's beter as ons, sê hulle dan. Hy wil ons almal laat sleg lyk. Hy seker net skyn heilig. Dit is wat Johannes in hierdie gedeelte van vanaand ook by Kain uitwys. Kain het nie vir Abel gehaat omdat Abel hom kwaad aangedoen het nie. Johannes sê, Kain se eie werke was boos, maar die van sy broer was regverdig. Dit was Abel se goeie lewe wat Kain se swak lewe laat uitstaan het. Maar in plaas daarvan dat Kain reggemaak het wat verkeerd was in sy lewe, dat hy hom bekeer het, het hy sy broer gehaat en uiteindelik het hy hom doodgemaak. Daarom sê Johannes, moenie julle verwonder nie, my broers, as die wêreld julle haat nie. As jy aan Christus se geregtigheid vashou, as jy doen wat reg is en wat die Here van jou verwag, moenie verbaas wees as die wêreld teen jou opstaan nie. Duisternis hou nie daarvan wanneer die lig dit ontbloot nie. Johannes gaan nog verder en dieper in hierdie gedeelte. Hy sê ons moet baie mooi weet, moord begin nie eers daar wanneer jy iemand gryp en hom fisies wil doodmaak nie. Nee, sê hy, elkeen wat sy broeder haat, is al klaar 'n moordenaar. Jesus het in sy bergpredikasie dieselfde geleer. Die 6de gebod veroordeel nie net die hand wat doodmaak nie, dit veroordeel ook die woede, die minagting, die haat in jou hart. Jy hoef dus nie eers iemand fisies te vermoor nie. Nee, selfs net 'n moorddadige hart, 'n moordgedagte teenoor iemand is al so goed soos moord pleeg. Johannes se punt is eenvoudig. As jy jou broer haat en jou nie daarvan wil bekeer nie, kan jy nie daarop aanspraak maak dat die ewige lewe in jou is nie. Haat en die nuwe lewe uit God hoort nie by mekaar nie. 'n Haatdraande gesindheid hoort by die dood. Dit hoort nie by die lig van God nie. Daarteenoor wys liefde vir die broers dat God ons al klaar uit die dood na die lewe oorgebring het. Johannes sê nie liefde is die daad op grond waarvan God ons kom red nie. Dit is die vrug van die geloof in ons lewe wat wys dat God ons klaar 'n nuwe lewe in Christus gegee het. Johannes sê teenoor Kain staan Jesus Christus. Kain neem sy broer se lewe, maar Christus lê sy lewe vir sy broers af. By hom leer ons wat liefde is. Hy het sy lewe vir ons afgelê, sê Johannes. Liefde is nie net 'n gevoel of mooi woorde nie. Dit is wat Johannes vir ons wil beklemtoon. Dit gee, dit offer op. Dit stel die ander se nood en behoefte voor jou eie gemak. Johannes bring dit baie prakties huis toe. Hy sê, as jy sien dat jou broer gebrek ly, en jy is in die posisie om te kan help, jy het iets waarmee jy kan help, maar jy sluit jou hart, hoe kan jy dan sê dat God se liefde
in jou bly. Nou miskien sal jy nooit gevra word om fisies vir iemand te sterf nie. Maar die kans is baie goed dat jy wel gevra sal word om jou tyd of iets van jou geld of jou gemak of jou aandag vir iemand anders te gee. Nou dink nou weer aan iemand wie se optrede gevoelens van haat by jou wakker maak. Kain se hart sal 'n rede soek om hom af te breek. Christus se liefde sal neerbuig na hom toe en vra, hoe kan ek dien? Wat wys in jou hart wanneer jy te staan kom voor 'n medegelowige, 'n broer, wat dalk nie die beste in jou uitbring nie? Wanneer jy te staan kom voor iemand wie se nood 'n aanspraak op jou maak en op dit wat jy het, wys jy dan Kain se hart of wys jou optrede Christus se liefde? Aan jou optrede sal dit duidelik word of jy in die lig of in die duisternis lewe. Amen. Kom ons bid nou saam. Here, ons bely voor U dat dit soms so moeilik is om mekaar lief te hê soos wat U ons liefgehad het. Ons bely dat daar mense is wat nie altyd die beste in ons uitbring nie. Mense wat negatiewe en slegte gevoelens in ons wakker maak. Ja, baie keer selfs haat, as ons eerlik moet wees. Ons bid dat U lig so helder in ons lewe sal skyn, dat ons die kwaad in ons eie harte sal raak sien en sal bely. Here, laat ons so in U lig leef, dat U ons harte verander om al hoe meer te wees soos die van Jesus Christus, hy wat sy lewe vir ons afgelê het. Leer ons om mekaar nie net met woorde nie, maar met dade en in waarheid lief te hê. In Jesus naam. Amen.